12 April. Ons verstand word deur God beheers. Ons moet tyd neem om oor God te dink. Laat staan en weet dat ek God is. Ek sal hoog wees onder die nasies, hoog op die aarde. Psalm 46 vers 11. Christene behoort 'n liefde vir bepeinsing aan te kweek en 'n gesindheid van toewyding te koester. Baie misgis hulle oomblikke van bepeinsing en van Bybelondersoek en gebed asof dit tydmors is. Ek wens almal kon hierdie dinge sien soos God graag wil hê, want dan sou u die koninkryk van die hemel die belangrikste ding in u lewe maak. As u u hart in die hemel hou, sal u lewe bevallig wees, en u sal u pligte met lus verrig. As u u verstand leer om hemelse dinge te bedink, sal u u werk met erns en met lewe doen. Elkeen wat die goddelike natuur deelagtig wil word, moet besef dat hy die verdorwenheid wat deur die begeerlikhede in die wêreld is, moet ontvlug. Die siel moet hom gedurig verset teen sondige versinsels in sy verstand. Hy moet sondige gedagtes en dade met vasberaadheid weerstaan. Die siel moet deur geloof in hom wat in staat is om u van struikelinge te bewaar, van elke vlek bewaar word. Ons moet oor die skrifte pyns en nigter en eerlik nadink oor die dinge wat ons ewige saligheid raak. Die oneindige genade en liefde van Jesus, sy soenoffer namens ons, verdien die ernstigste en pligtigste oorpeinsing. Ons behoort oor die karakter van ons dierbare Heiland en middelaar na te dink. Ons moet traag om die betekenis van die verlossingsplan te begryp. Ons moet nadink oor die sending van hom wat gekom het om sy volk van hulle sonde te verlos. Deur voortdurend bepeinsing van hemelse onderwerpe sal ons geloof en liefde sterker word. Ons gebede sal vir God al aanneemliker word, omdat hulle al hoe meer met geloof en liefde gemeng sal wees. Hulle sal intelligenter en vuriger wees. Wanneer die gedagtes hiervan vol is, sal die gelowige in Christus goeie dinge uit die skatte van die hart voortbring.